Dag sê, dit is Sondag 29 Augustus 2021. Ons is in week 5 van ons uitreikkwartaal en bezig met die reeks oor Barnabas en Paulus. Die naam is Stuur Vreugde en hierdie week gaan dit oor 'n gestuurde wat lig gereis het. Dis 'n heerlike voorreg om saam met jou te kan aanbid. Baie dankie dat jy inskakel. Ons gaan vanoggend nagmaal ook gebruik en jy het dit nie vooraf geweet nie, ek weet. So pos eers die diens en dan kry julle broodjies en wijn of sap of water en hou dit sommer gereed sodat julle nou vir mekaar kan uitdeel en saam met my kan eet en drink en 'n aanlyn nagmaal vier. Dit behoort sommer heerlik te wees. Hierdie week is week 5 van ons reeks in die gemeente, maar in die boek is dit week 6. So daar is 'n tegniese reëling wat ek met jou wil tref. Omdat die boek oor 7 weke loop en ons in die gemeente net 6 weke doen, slaan ons week 5 oor in die volledige reeks. En terloops, daar is nog boeken te koop in die kerkkantoor, as gevolg van 'n misverstand en swak communicatie waarby ek reg in die middel was, het 'n groot guns in ons richting geswaai. Die boekies kost by Bybel Media R180, maar in die kerkkantoor kan jy dit koop vir R100. Ons nooi jou uit. Ons wil hê jy moet vir baie mense bid en vir hulle versorg. Jy kan jou gebedsversoeke per WhatsApp vir ons stuur na die nommer 076-492-0008 en dit ontvang dan van daar af al die nodige aandag van ons gebedsbediening. Melanie gaan nou ons uitreikkwartaal aktiwiteite en ons fokus vir hierdie week verduidelik. Ek nooi jou uit, moenie die kans laat verbygaan om iets vir ander mense te beteken nie. Oor na Melanie. Hallo julle, die organisasie waarvan ek julle vandag vertel, is 'n plek en mense wat baie naby aan my eie hart lê. Sobambisana Community Development Projects is in Crossroads, wat net anderkant die lughawe, anderkant die N2 snelweg geleë is. Buiten vir 'n Educare en 'n program vir seniors, is hulle een van die min dagsorgsentrums vir kinders met verskillende tipes gestremdhede. Hulle het bussies wat die kinders met gestremdhede daagliks gaan op en aflaai, tot so ver as in Kuilsrivier. Ons gemeente is baie nou betrokke by Sobambisana. Verskillende gemeentelede dien op hulle bestuursraad en ons kuier gereeld by hulle. En ons geskenkemark aan die einde van die jaar se wins hou hulle begroting aan die gang. So spaar so lank vir ons geskenkemark. Kom ons kyk na die volgende insetsel wat vir ons meer gaan wys en vertel van Sobambisana. Kenrich Gemeente se hart vir gemeenskapsontwikkeling en sorg vir weerlose mense kry hande en voete by Sobambisana Community Development Projects. Hierdie nie-regeringsorganisasie in Crossroads bied verskillende dienste aan die gemeenskap. Daar is 'n Educare en 'n dagsorg vir kinders met verskillende gestremdhede. Program vir senior burgers en ook ouerskapsleiding en nog vele meer. Deur die inperkings het Sobambisana daagliks vir al hul kinders, ongeveer 100 van hulle, kos gemaak en afgelewer om te sorg dat niemand honger ly in hierdie tye nie. Ons gee 20% van ons uitreikkwartaal se offergawes aan die verskillende organisasies waarvan Sobambisana een is. So net nou met offergawe tyd gee asseblief ruim. Jy weet ook teen die tyd wat 'n geloofsoffer is. As jy 'n maandelikse bydrae wil maak, gaan kyk op die gemeente se webwerf vir die geloofsoffervorm en kies dan Sobambisana as begunstigde. Ons kan weer begin met ons weeklikse besoeke aan Sobambisana. So indien jy fisies betrokke wil raak, maak gerus met my of die kerkkantoor kontak, dan gesels ek met jou oor hoe jy betrokke kan wees. Hou ook die gemeente se kommunikasie dop. Ons het eenmaal per kwartaal 'n uitreik waar ons Sobambisana se personeel met instandhoudingswerk help. En terwyl ek nou besig is, herinner ek julle vir die laaste keer aan die vitamines wat ons vir Maitland gemeente insamel. Vitamine C en sink en B12 en koubare vitamines vir kinders.
Ons insameling maak komende vrijdag klaar. Julle kan die vitamines by die kerkkantoor afgee in die week tussen 9:00 en 1:00. Andersins maak met my kontak, dan tref ons 'n reëling om die vitamines op te laai. Tot de volgende keer. Mooi bly. Ons fotum vanoggend vir ons erediens kom uit Lukas 4, want ons gaan lees in Lukas 5. In Lukas 4 was Jesus in Kapernaum en die mense wil vir Jesus net daar hou. Hulle het hom mooi gevra om langer by hulle te bly. Maar Jesus verduidelik toe vir hulle so, en dit is ons fotum: ek moet aan die ander dorpe die evangelie van die koninkryk van God verkondig, want daarvoor is ek gestuur. Ek moet ook aan die ander dorpe die evangelie van die koninkryk van God verkondig, want daarvoor is ek gestuur. Kenridge gemeente se stuurvreugde lê daarin om voor te gaan, om soos wat Jesus verduidelik het hy wou doen, aan ander dorpe en plekke ook Jesus se evangelie te verkondig. Want dit is waarheen ons gestuur word. Ons wil so graag 'n stuurgemeente wees. Die Here groet jou vanoggend en hy sê vir jou, soos wat hy die Sondag na hy opgestaan het uit die dood in Johannes 20, die disippels gegroet het: vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Ek het vir jou gesê, ons gaan vanoggend nagmaal doen. Dit is nou tyd vir die nagmaal. So jou broodjies en wat julle gaan drink daarmee saam, die wyn of die sap, moet jy nou naby jou hou. Paulus het in 1 Korintiërs 11 vers 5 en vers 4 en 25 gesê die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê: dit is my liggaam. Dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê: hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as jy daaruit drink, tot my gedagtenis. Kom ons bid en sê vir die Here dankie dat hy ons vanoggend in die wyn en die brood ontmoet. Here, baie dankie dat ons by u aan tafel kan sit vandag. Baie dankie dat u vir ons met u seun Jesus Christus se liggaam en bloed versterk, vertroos, bemoedig. Help vir ons, Here, om aan Jesus Christus alleen vas te hou. Amen. Maar ons leef in 'n tyd waarin almal moeg en moedeloos en moeilik en nog ander moe woorde wat ek nie nou wil sê nie is. Ons is in 'n ontwrigte tyd. Alles en almal is ontwrig. Mense is siek. Mense word van die blind side gevang deur COVID. Hy bekruip jou soos 'n dief in die nag, en as jy gaan toets dan is jy siek. Mense sterf. Mense word ingehok. Mense wat dokter toe gaan kry by die onkoloog en by die internis en by baie ander dokters slegte nuus. En ons vertel nie eers altyd vir mekaar waardeur ons gaan nie. Ek het ander dag reeks op TV gekyk, miskien kyk van julle dit ook, Hudson en Rex. En in die episode wat ek gekyk het, is Charlie in 'n kus lewendig begrawe wat toe is, en nou wys hulle sulke skote van hom hier in hierdie kus, en dit is so benoud en dit is so aaklig, en hier lê hy, hy kan nêrens heen gaan nie, hy lê toe in 'n kus en niemand weet van hom nie. Ek dink mense voel baie maal in hierdie ontwrigte tye soos Charlie in die kus. Jy kry engtevrees, jy beleef klaustrofobie as gevolg van alles wat toegemaak word rondom jou. Arme dokters en mediese personeel, die hospitale is vol, hulle weet nie hoe hulle alles moet hanteer nie, die regering kry raas, almal kry raas. Of jy COVID neem en of jy daar teen is, jy kry raas. Leerlinge is so ontwrig, hulle weet nie meer hoe werk skoolkwartale en skooldae en skoolweke nie. Die onderwysers weet ook nie hoe om dit te hanteer nie. Ons leef in 'n baie, baie moeilike tyd. In hierdie tyd wil Jesus vir ons kom sê: moenie daaraan twyfel nie. Ek weet van jou. Ek is by jou. Ek sal nooit vergeet hoe 'n pa een aand in 'n hospitaal in trane vir my hierdie vraag gevra het nie. En dit is 'n bestaansvraag. Dit is 'n eksistensiële vraag. Sy seun het die middag by 'n rugbyoefening baie seer gekry. En die nuus het net gekom dat hy miskien vir die res van sy lewe verlam kan wees.
En ek onthou hoe sy pa by my in die hospitaal gesit en vir my gevra het, Dave, weet die Here van ons. Ek dink ons wil ook vir die Here vra, Here, is U bewus van wat aangaan hier in my lewe en hier in ons lewe op die aarde? Daarmee wil ek vir jou vandag Jesus se liggaam aanbied. En ek wil vir jou sê, neem die broodjie, deel het vir mekaar uit daar waar julle is. En eet dit, want dit is Jesus se liggaam. Sy liggaam is gebreek, sodat ek en jy die lewe by hom kan kry. Doen sommer 'n gebed. Deel vir mekaar ook die wyn of die water of die sap uit, want dit is Jesus se bloed wat gevloei het tot volkome verzoening van al ons sondes, en sodat ek en jy hom as Immanuel kan ken. Dit is God by ons, tussen ons. Neem dit, drink dit en onthou, dit is vir jou. Here, baie dankie dat ons in die brood en in die wyn vir Jesus kan proe, vir Jesus kan ruik, vir Jesus kan voel, vir Jesus kan inneem. En baie dankie, Here, dat ons weet, U weet van ons, en dat ons kan weet, in U is daar altyd 'n opstanding uit die dood, is daar altyd 'n nuwe lewe. Help vir ons om dit self te glo, en help vir ons om dit uit te deel en na ander te neem. Help vir ons om, soos wat Jesus verduidelik het, hy moes doen, dit ook na ander plekke en na ander dorpe te neem. Ek loof en ek prys die Heilige Naam. Dankie, Jesus, dat U vir ons vanoggend ontmoet in die brood en in die wyn. Amen. Hallo maats, ons vers vir hierdie week kom uit Matteus 6 vers 33 en daar staan, dit moet vir julle die belangrikste wees dat God julle koning is. Julle moet gehoorsaam wees aan hom en doen wat hy wil hê. Dan sal hy al hierdie dinge ook vir julle gee. Hier staan vir my 'n baie belangrike ding in hierdie vers, dat God ons koning moet wees. Ons sendeling vandag is Mary Slessor. En sy kom oorspronklik van Skotland, hierbo. En sy wou so graag die koning van haar lewe gaan deel met die mense van Afrika, spesifiek die land Nigerië. Sy word groot in Skotland in 'n baie arm gesin. Maar die een ding was dat haar ma verskriklik lief was vir die Here en dit met haar kinders gedeel het. Sy het hulle saamgevat kerk toe en van kleins af haar kinders geleer van Jesus. En so het Mary ook vir Jesus leer ken deur haar ma en lief geraak vir hom en hom die koning van haar hart gemaak, van haar lewe gemaak. Op 'n dag het daar 'n sendeling na hulle kerk toe gekom en Mary en haar ma was weer daar. Hierdie sendeling was 'n baie bekende man. Sy naam was David Livingstone. En hy het kom deel die werk wat hulle besig was om te doen in Afrika. Spesifiek in Nigerië. En Mary was so aangeraak daardeur dat sy oortuig was dat dit is wat sy ook moet doen. So sy besluit net daar om op 'n boot te klim en te gaan en deel te word van hierdie span sendelinge wat woon in Nigerië. So vrou alleen klim sy op 'n boot en sy gaan. Toe sy daar kom, het sy deel geword van hierdie gemeenskap van sendelinge wat dan in die stad werk.
Maar na ruk het Mary gesê, maar hier is nie genoeg en ek wil meer doen. Ek wil by die mense uitkom wat nog nie gehoor het van Jesus nie. Ek wil gaan vertel daar die belangrike boodskap dat God sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Die ander sendinge het vir gesê, dis te gevaarlik vir vrou alleen om dieper in te gaan in Nigeria. Jy kan nie dit doen nie. Dit is hoekom ons allemaal hier saam bly, vir veiligheid. Maar Mary het gesê, waarvoor moet ek bang wees? Waarvoor moet ek bang wees? Ek is op 'n koninklike sendingreis. En so besluit sy dan, om haar goed te pak en verder in die land in te beweeg en op 'n dorp te gaan bly tussen mense wat nog nie vir Jesus ken nie. Sy het tussen hulle gaan woon, tussen die mense gaan woon, geëet die kos wat hulle sou eet en geleef soos hulle. En deel geword van hulle gemeenskap. Die mense het haar leer ken en haar begin respekteer en lief geraak vir haar en so kan sy dan ook vir hulle vertel van haar koning. En met die tyd het hulle ook lief geraak vir God en kon hulle God die koning van hulle harte maak. Ek dink ons kan werklik iets by Mary leer en die een ding is dat haar lewe wys iets wat ons ook moet doen. Sy wys vir mense om haar dat haar lewe, sy het 'n koning wat in beheer is van haar lewe. En ek dink ons kan dit ook begin doen. Ek wil so graag hê mense om my moet sien dat ek 'n koning het in my lewe wat vir my sorg, maar ook waaraan ek gehoorsaam is. So kom ons probeer en ons vra vir die Here daarvoor. Hy vir ons sal leer dat ons gehoorsaam sal wees aan hom. En dan wil ek hê julle moet onthou van julle boekie. Dis ons tweede laaste keer en so gaan vul in al die inligting oor Mary's lesse. En dan vul julle ook julle paspoort sticker in. Dan sien ek julle weer volgende week. Totsiens almal. Ons gaan nou uit die Bybel uit lees en ek nooi vir jou om saam met my te bid. Here, baie dankie dat ons u wil en u woord en u seun kan ontmoet in die letters van die Bybel. Help vir ons vanoggend om vir Jesus te ontmoet. Maar help ook vir ons dat ons sal oorgee sodat ons verander kan word. Amen. In die Bybel, Lukas 5 vers 1 tot 11 in die Nuwe Lewende Vertaling, lees dit saam met my. Eendag was Jesus op die strand van die see van Galilea, besig om te preek en groot menigtes het na hom toe gebeur om na die woord van God te luister. Hy het twee leeskuite aan die waterkant gesien waar vissermanne dit gelos het om hulle nette te was. Jesus het in een van die skuite geklim en die eienaar Simon gevra om dit 'n entjie in die water te stoot. Hy het in die boot gaan sit en die skares van daar af geleer. Toe hy klaar gepraat het, het hy vir Simon gesê, "Vaar nou dieper in en gooi julle nette uit om te vang." "Meneer," het Simon geantwoord, "ons het die hele nag hard gewerk en het niks gevang nie. Maar as u so sê, sal ons weer probeer." En hierdie keer was die nette so vol dat dit begin skeer het. Hulle het hulle maats in die ander skuit geroep om te kom help en gou was albei skuite so vol vis dat dit amper gesink het. Toe Simon Petrus besef wat gebeur het, val hy op sy knieë voor Jesus en sê, "Here, gaan asseblief weg van my af. Ek is 'n te groot sondaar." Want hy was verbuister deur die groot visvangs, net soos die ander by hom. Sy kollegas, Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, was net so verbaas. Jesus het vir Simon geantwoord, "Moenie bang wees nie. Van nou af sal jy mense vang." En toe hulle aan wal kom, het hulle alles net so laat lê en Jesus gevolg. Ons lees net tot daar. Ons tekstverhaal vandag het sulke lekker, eg aardse intriges tussen Jesus en Petrus in. Hierdie intriges help regtig baie om te verstaan hoe lig Barnabas gereis het waaroor ons reeks gaan en hoe dit hom uitnemend geskik gemaak het om vir die Here gestuur te kon word. Twee intriges staan vir my uit, want in al twee is Petrus 'n handboekvoorbeeld van 'n eg menslike misverstaan oor gestuurdheid en in vir 'n totale transformasie oor hoe gehoorsaamheid aan Jesus Christus behoort te werk. Kom ons kyk eers na intrige 1. Ek hou van die manier hoe Jesus sommer net Petrus se sake onderneming binnengestap,
eiendomlike vruggebruik op sy kop gekeer en selfsugtige soorte van eienaarskap begin omdop het. Jesus en Petrus was nie vreemd van mekaar nie. In die vorige hoofstuk 4 het Jesus Petrus se skooma van 'n vreeslike groot hoë koors genees. En hy was al geroep en het al saam met Jesus die bruilof in Kana bygewoon. Alhoewel hulle mekaar geken het, was die verhouding nog oppervlakkig. Van Petrus se kant af, sy verstaan daarvan om aan Jesus te behoort en deur hom gestuur te kan word, het nog baie duike ingehaad wat uitgeklop moes word. Dit gebeur dikwels dat mense vir Jesus ken, maar nog min van oorgawe beleef het en ver van goeie stuurkwaliteit en lig genoeg reis af is. Ons lees in vers 3 spesifiek hierdie woorde: Jesus het in een van die skuite geklim en die eienaar Simon gevra om dit 'n entjie in die water te stoot. Lukas doen moeite om ons te laat verstaan, Simon is die eienaar van die skuit. Dit is belangrik hoe Lukas beklemtoon dat Petrus die eienaar van die skuit was. Dit het aan hom behoort, maar hy moes beheer en eienaarskap oor sy skippie anders begin verstaan. Kan jy die prentjie sien? Iemand anders, Jesus, kom klim in eienaar Petrus se boot en gaan sit reg in die middel waar die baas van die boot sit. Van Petrus se boot gee vir eienaar Petrus die opdrag om vir hom, Jesus, die inkommer, in Petrus se boot 'n entjie verder weg te stoot. Om lig te reis en vir Jesus se koninkryk stuurbaar te wees, het ingrypende nagevolge vir ons verstaan van eienaarsreg, vir ons verstaan van leierskap, vir ons verstaan van disippelskap. Ek en my eiendom en alles wie ek is en wat ek het, behoort, soos wat ons is, 'n nuwe doel te dien. En dan natuurlik is dit net so interessant hoe Jesus met Petrus se besigheid iets doen wat Petrus self nog nooit voorheen daarmee gedoen het nie, en waarskynlik glad nie van plan was om ooit te doen nie. Iets wat 'n totaal ander behoefte aangespreek het as waarvoor Petrus hulle dit dag en nag gebruik het. Ons is nog steeds in vers 4, daar staan: Jesus het in die boot gaan sit en die skares van daar af geleer. Geen boot was voor Jesus se tyd as 'n preekstoel gebruik om skares tot bekering te roep nie. Skuite was glad nie bedoel om ander mense mee te bevoordeel nie. Dit was bedoel om die visserman eienaar mee te bevoordeel, kos op sy tafel en geld in sy beursie te kry. Die terme en voorwaardes van alles wat Petrus op sy inventaris kon aantoon, moes 'n ander handtekening onderaan kry. Die gebruiksaanwysings van 'n visserskuit moes oorgeskryf word. En sy en Johannes en Jakobus en moes ander aas begin gebruik om ander visse op ander maniere mee te vang. Min van ons is goed daarmee dat iemand anders vir ons vertel wat ons met ons goed moet doen. Wel, Petrus was ook nie goed daarmee nie. En dit is wat die verhaal so waardevol maak. Petrus het gereageer soos wat ek en dalk jy ook sou. Dit lyk of hy hom gewip het en toe bedink het. En dit neem vir ons na intrige 2. Ek hou net so baie van die manier hoe Lukas moeite gedoen het om uit te beeld dat Petrus hulle hard gewerk en hulle self moedeloos gesweet het. En Jesus dit sommer so met 'n paar vee kom afborsel met 'n ander manier van visvang. Ons lees van vers 4 af letterlik so: Jesus het vir Simon, die ervare visserman, gesê: "Vaar nou dieper in en gooi julle nette uit om te vang." "Meneer," het Simon geantwoord, "ons het die hele nag hard gewerk en niks gevang nie. Maar as u so sê, sal ons probeer." En hierdie keer was hulle nette so vol dat dit begin skeer het. Hulle het hulle maats in die ander skuit geroep om te kom help en gou was albei skuite so vol vis dat dit amper gesink het. Kyk, as daar een TikTok video klip kon wees wat ek graag sou wou sien, is dit hoe Petrus se gesigsuitdrukkings en sy liggaamstaal oor hierdie paar verse hulle eie taal gepraat het. Petrus het al die flieks oor visvang geken. Hy vang nog sy lewe lank vis. Hy verstaan visvang tot binne in die ingewande en aan die buitekant van alle rigtings af. Hy kon waarskynlik net 'n toe oë in die donker regmaak. Hy het die meer van Galilea van hoek
tot kant geken. Hy het geweet waar daar visse was en waar daar nie visse was nie. En hier kom Jesus en vertel vir hom hoe hy moet visvang, waar hy sy nette moet ingooi. Dis interessant dat Jesus hulle op die slegste tyd van die dag vir visvang, plus teen hulle sin, want hulle was waarskynlik moeg en bekleierig en teleergesteld, en teen hulle beter wete in, 'n onlogiese opdrag gee. Hy wil waarskynlik vir Jesus vra, "Ekskuus, wat u waar kry en wat u waar geleer het?" Maar hy behou respek en hy sê vir Jesus, "Goed dan, as u so sê." Daar vang hulle soveel visse dat die nette wou skeer, dat hulle die ander bootjie ook moes inroep om te kom help en al twee amper begin sink. So vol visse was die bootjies. Petrus hulle moes hierdie beginsel van gestuurdheid en behoort aan die Here begin verstaan. Al werk jy hoe hard, al is jy hoe suksesvol, al ken jy jou werk hoe goed, as jy nie aan Jesus gehoorsaam is met jou energie en met jou elke dag en selfs goeie goed nie op Jesus se terme doen nie, doen jy dit soos wat die prediker sê, alles te vergeefs. Jesus het klein begin in Petrus se lewe en stelselmatig al meer van hom stuurmateriaal gemaak. Eers het Jesus net sy skoonma genees in Lukas 4. Toe maak Jesus van sy visserboot 'n preekstoel. Toe dop Jesus sy manier van dink en sy logika met 'n wonderwerk heeltemal om. Toe val Petrus voor Jesus neer, doen 'n belydenis, maar eintlik 'n oorgawe. Toe los Petrus hulle alles en hy volg vir Jesus resloos. Om lig te reis beteken nie om leeg te reis nie. Dit beteken om propvol te reis. Dit beteken om vol te wees met 'n nuwe inhoud en 'n nuwe begeerte en nuwe drome. Omdat ons, soos Petrus, aanhoudend moet bly agterkom wat God se droom vir ons is. Om lig te kon reis, moes Petrus in lyn kom met God se droom. Jesus moes vir hom laat verstaan, nie jou droom nie, al is jy goed daarmee, God se droom vir jou lewe. En daarvoor moes hy baie lewensvragte selfsig afgooi. Barnabas was vol van die Heilige Gees, so skryf Lukas, en hy was propvol begeerte om Jesus se liefde reg rondom die aarde uit te deel, vir elke ander moontlike mens. Barnabas was vol koninkryksplanne en opgewen om mense te versorg. As Barnabas Jesus se liefde net vir homself gehou het, sou hy nooit eers in Jerusalem vir Jesus ontmoet het nie. Dan sou hy nooit in Antiochië beland en vir Paulus in Tarsus gaan haal om saam met hom te kom werk het nie. Dan sou dit baie lank geneem het voordat Jesus sy evangelie uit Jerusalem uit aan heidene verkondig is. En dan was Klein-Asië dalk in Martin Luther se tyd baie lank daarna, 1500 jaar daarna, nog steeds heidenlande en Paulus van Tarsus se naam, waarvan niemand geweet het nie. Dan was die Nuwe Testament dalk vandag 'n baie dun boekie met baie min bladsye. Amen. Bid saam met my. Here, help vir ons, nie net vir my as persoon nie, maar vir ons as gemeente, vir ons wat inluister, vir ons wat inskakel, om soos Barnabas lig te reis aan onsself en swaar te dra aan u drome en u wil. Help vir ons om oor te gee en nie aan onsself te behoort nie. Help vir ons om u pad te stap. Amen. Jy het nou geleentheid om geld te gee vir goeie koninkryksake. Ek kan gerus wees daaroor dat ons geen ander begeerte het as om daarmee Jesus brûe te bou nie. Ons wil ook, soos wat Jesus gesê het, by die ander dorpe uitkom en die koninkryk van God verkondig. Jy kan jou geld gee met 'n snapscan, jy kan elektroniese oorbetaling doen, jy kan in die kerkkantoor fisies gaan betaal enige weeksdag tussen 8:30 en 1:00 en ons sal daarmee vir die Here bly woeker.
Ontvang nou die seën van die Here. Mag die liefde van Jesus Christus, mag die genade van God die Vader, mag die teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou wees en met jou bly. Amen.